Goeiemôre vriende, dit is Sondag 13 Maart 2022. Baie dankie dat u weer ingeskakel het by ons en dankie dat u op so 'n manier ook kom deel in die woord wat ook vandag in die kerk uitgedra gaan word. Vriende, ek wil sommer afskop in hierdie besige tyd waar ons praat oor oorloë en ons hoor van pryse wat gaan styg en mense is bekommerd en daar's allerhande stories rondom Eskom oor hoe lank die krag gaan afwees en dit ontstel mense, dit hoor ek baie duidelik. Met dit in gedagte wil ek vir u vanoggend die een vraag kom vra. Wat glo jy in die tyd oor God? Wat is jou belydenis in die tyd? Die tyd waar daar soveel verwarring is, wat glo jy oor God? Kom ons maak eers die oë toe, dan bid ons saam. Here, ons kom vanmôre, ons kom aanbid U as die ewige koning. Here, U is in beheer van alles. U is die Vader. Niks gebeur op die aarde as U nie daarvan weet nie. Ons aanbid U Jesus Christus, U wat sit aan die regterhand van God, U wat vir ons intree, sodat ons kinders van U genoem kan word. Skoon gewaste kinders in U bloed, sodat ons die ewige lewe kan beerwe. Dankie dat ons kan weet U, o Gees van God, woon ook in ons, daar waar elkeen nou dalk voor 'n telefoon sit of waar ook al. U is by ons. U vergeet ons nie, U is getrou. Wil U asseblief ons saam wees in die tyd, net kom seën. Amen. Vriende, ek wil vir u vanmôre tog maar 'n gedeelte lees uit Psalm 27. Want dis ons teks Psalm en ek wil net so hier en daar 'n paar verse lees. Hy begin met die Here is my lig en my redder van Dawid. Die Here is my lig en my redder, vir wie sou ek bang wees? Die Here is my toevlug, vir wie sou ek vrees? As misdadigers op my afstorm om my dood te maak, my teestanders en my vyande, dan is dit juis hulle wat struikel en val. En al sou 'n leer teen my stelling inneem, sal ek nie bang wees nie. Ek spring na die volgende verse, vers 11. Leer my u wil, Here. Lei my op 'n gelykpad, sodat my vyande nie hulle sin kan kry nie. Moet my tog nie oorgee aan die venyn van my teestanders nie, want daar staan valse getuienis teenoor my en hulle blaas geweld teen my aan, as ek daarom nie geglo het nie. Na die goedheid van die Here, dat ek die goedheid van die Here sal sien in die land van die lewendes nie. Vertrou op die Here. Wees sterk, hou goeie moed. Ja, vertrou op die Here. Dit is daarom wonderlik om van een 'n mens net te kan hoor dat hy op so 'n besondere manier God vertrou. Dis 'n opvallende vertroue. Ek dink sommer net aan die eerste martelaar vir Christus, Stefanus, net daar in Handelinge 7. Dan gaan die verhaal so dat hy nou voor die Joodse raad in hulle is en dan wil maak hulle so kwaad. Hulle sê vir hom, "Gaan, ons gaan jou nou stenig." En dan vat hulle hom die stad uit. En dan terwyl hulle vir hom stenig roep Stefanus uit, Here Jesus, ontvang my gees. Dan sak hy op sy knieë neer en dan sê hy, Here, moet hulle tog nie hierdie sonde toereken nie. En dan sterf hy. Ek wonder daarom, vriende, as ek in so 'n situasie moet wees, of ek ook so sal kan bely dat God by my is, dat God getrou is. Ek wonder baie keer as ek so luister na mense wat negatief is oor die toekoms, wat bang is en wat is seker normaal, maar dan wonder ek wat glo hulle oor God. Want sien, dis een ding om te sê dat God almagtig is, dat hy 'n God van liefde is en al die mooi dinge. Maar wat getuig ons in die wêreld hier buite as ons sê, o aarde, die petrolprys gaan op na R30 toe. Die dieselprys gaan ook daar draai. Wat spreek ons eintlik uit? Vertrou ons die Here. Die wonderlike is dat hierdie skrywer in die tweede gedeelte van hierdie Psalm, dan sê die skrywer, dis vir hom goed
dat hy in die tempel kan gaan skuil. Want in die tempel beleef hy vir God. Hy beleef God sy nabijheid. En dit het my laat wonder, het ek en jy nog een plek in hierdie besige wereld, kom ons los nou maar al jou goed wat jou so ontstel, het jy en ek een plek, een tempel, waar jy kan gaan stil word en waar jy weet, jy so stil gaan word, dat jy Godse stem gaan hoor. Daar is een fliek waarin Jodie Foster gespeel het, The Panic Room, en dan gaan die fliek daar dat sy een kamer in haar huis inrig as een veilige wegkruipplek van skelms en al die klas van dinge. En dan sê sy, hierdie panic room is bulletproof en piekproof, jy niemand kan daar inkom nie. En dan is sy veilig daarin, die hele story gaan nou daar oor. Vrienden, nou ek wil nie die story van the panic room nou vandag kom herhaal nie, maar ek wil vir u vra of God vir u nog een toevlug is, een panic room is, een plek waar as u ontsteld is, as u bang is, as u angstig raak, of u nog so een plek het. Want sien, as hy in die panic room kom, of sy in die panic room kom, sy na dochter, dan kan sy eerlik wees met haar gevoelens. Ek wil sy kan sê, sy is nie meer bang nie, en al die klas van dinge. So is die skrywer ook, as hy in die tempel kom, dan sy eerlik, dan sê hy vir die Here, Here, luister toch na my, Here, wees my toch genadig, Here, leer my, Here, verhoor my gebed, Here, lei my. Hy kan selfs die dinge waar hy bekommerd is, kan hy verder vat en sê, Here, moet toch nie van my al weggaan nie, moet my toch nie wegstuur nie, moet my toch nie verstoot en verlaat nie, moet my toch nie oorgee aan my vijande nie. As hy ou eerlik is, of eerlik kan wees, dan is 'n mens veilig. Vriende, en ek wonder maar net in hierdie tyd, of ons, waar ons so besig is met ons leven, en ons so moet skop om aan die gang te bly, of ons nog ons toevlug by die Here neem. Ek wil afsluit met die story van Groucho Marx. Ek weet nie of u nog die ou swart en wit films kan onthou nie, dit was The Marx Brothers. Hulle was komediante, en toe het die een van hulle, Groucho, hy het aan die Californiese kus, het hy huis gesoek, en toe neem die agent vir hom na hierdie prachtige huis, en hy wys vir hom hierdie mooi gebou, en al die grand kamers, en als van die beste. En op die ou einde, toe die agent gedink, maar nou vat hy vir hom uit, na buiten toe, en gaan wys vir hom die uitsig oor die see. En toe hulle so oor die see staan en kyk, toe sê Groucho vir die eiendomsagent, ja, en as die see ook nie hier was nie, was die huis ook nie veel werd nie, nee. Vriende, as ons nie vir God het nie, as ons nie vir God het nie, het ons niks. Rosalind Russell was ook 'n bekende actrice gewees, en sy raak siek aan kanker, en dan kry hulle papierkie na dood, wat die volgende opstaan. Daar staan, trust him when dark doubts assail thee. Trust him when your faith is small. Trust him when simply to trust him is the hardest thing of all. Face the worst. Believe the best. Do the most. Leave the rest. Ek vraag jou vanoggend weer, wat bely jy in hierdie tye oor God? Dink maar mooi hieroor, wat bely jy oor God? Nie net in jou binneste nie, maar ook as jy praat. Want hierdie gedeelte sluit verskriklik mooi af, as hy dan sê, maar sonder God, sonder God is ons niks, dan is ons niks nie. Hoor wat sê hy, as ek daarom nie geglo het, dat ek die goedheid van die Here sal beleef in die land van die lewendes nie, wag op die Here, wees sterk, hou moed, ja, wag op die Here, al gaan het ook dalk nie soos wat jy wil hê, dit moet gaan nie.
Ek onthou, in die kerkkoor daar in Durbanville, was dit een lied wat die kerkkoor gereeld gesing het, en dan was daar een sinnetjie wat ek onthou. Wie het ek buiten u? Wie het ek buiten u? Vrienden, ons het niemand anders as een levende wonderlijke God, wat vir ons in hierdie tye deur alles kan lei nie. Mag u die Here as Vader, wat vir u volmaak lief het, mag u hom in die tyd beleef. Het sy in die wêreld, het sy in die tempel, waar u vir God verseker gaan ontmoet. Mag u 'n geseënde dag ook vandag beleef. Kom ons bid om die seën van die Here. Here, ons wil bid dat u ons oë sal oopmaak, dat u ons harte sal oopmaak, dat ons sal stil word soos ons in die tempel sit, om u te kan hoor, as u vir ons troos, as u ons bemoedig, as u by ons is. Wees so by ons deur die Gees, herinner ons aan die liefde en aan die nabyheid. En daarom bid ons soos altyd, mag nou die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die troos van die Heilige Gees met ons wees en bly. Amen.